ek gesels vandag met Marius Higgins. Hy sê, my moet nie my pastoor, prophet of enigies noem nie, ek is net een kind van die Here. So ek hou van mense wat so humble is. Marius, praat ek met my, wat is besig om nou te gebeur in 2022? Is daar nog tyd, baie mense is vol vrees en sê, maar daar is nie meer baie tyd nie, die Here se koms is op pad, die wêreld is besig om te verander, het ek nog tyd om olie in my lampie in te sit? Jy wat nou met baie mense deel en met baie ouens as kinders van God skouers skuur, wat sê Vader vir julle, wat is nou besig om te gebeur in die gees? Amanda, vir my voorreg om te kan wees, baie dankie. Wie wat ek dink dat wat die Here met my besig is, ek kan nie sê wat God my besig mee is. Die Here is so besig om 'n liefdesverhouding te bind met sy mense. Die Christus wat die bruidegom is, is besig om sy bruid voor te berei vir die grootste geleentheid wat nog ooit nie geskiedenis plaasgevind het. Stop gou daar. Ja. Baie mense wat nou gaan luister gaan sê, maar ek is die deel van die bruid nie. Hmm. Wat onderskei jy as bruid en wat onderskei jy nie as bruid nie? Ok. Dis a topic wat nogal baie gestry kan word oor. Die dag toe ek my vrou trou, toe sy my bruid, ek moes verlief geraak het op haar. Ek moes haar op 'n manier kry om verlief te raak op my. Jesus Christus in die kruis gaan hang van Golgotha en hy het sy bloed gegee vir my en jou. In Johannes 3:16 sê so mooi vir ons, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy 'n lam gegee het. Hy het die prys, die losprys gegee, so die elke wat hom glo nie verlore kan gaan nie. Nou kom ons praat oor die, want baie mense praat van die tipes van geloof, of die diepteid van geloof. Hier hang die ou aan die kruis, hy was 'n moordenaar, hy was 'n verkragter, hy was 'n rower, hy het al die goed gedoen wat hom reg het hel toe stuur, en al wat hy sê is, dink aan my as jy in jou koninkryk is, een saadjie geloof, en Jesus draai om in sy pyn, en hy sê, vandag sal hy saam in die paradys wees. So ek glo die bruid is elke ene wat Christus aangeneem het as sy persoonlike saligmaker en wat glo dat Jesus Christus die Seun van God is. Maar wat ook met hom tyd spandeer. Kyk, die tyd spandeer, onthou, ons moet dit verstaan. Ek is mens. Ek lewe in 'n gees, siel en liggaam. Die dag as ek Jesus aangeneem het, word my gees gewederbaar. Hmm. Verstaan? Met ander woorde, my gees is klaar verheerlik. Hmm. Nou moet my siel die mense verheerlik word deur die woord van God. En my vlees kan nooit gered word nie. So daar's altyd 'n stryd tussen my gees en my vlees. Hmm. Want my gees wil God behaag. My gees het hierdie amazing ondervinding met die Here en my gees wil meer en meer spandeer met die gees van God. So wie maak my heilig? Die Heilige Gees. Hmm. So ek moet hulle gees 'n geleentheid gee om in my lewe toe te werk. En dit is waar my sielsdimensie getransformeer word na die gelykenis van Christus toe. So my gees is klaar getransformeer, my vleesdimensie wil al die twak droog maak en wil al die goeders doen wat die duiwelse natuur is, maar my sielsdimensie besluit, gaan ek meer tyd spandeer met die Here of meer tyd spandeer met die wêreld? So jou vraag is meer tyd spandeer met die Here. As die Heilige Gees my nie lei en met my werk nie, kan ek myself nie. Ek het nie die vermoë as mens om myself tyd spandeer met die Here nie. Ek kan probeer, maar my vleesdimensie sal my gou-gou afdruk. So ek moet die genade van God verstaan en sê, elke oggend opstaan en sê, Heilige Gees, hier is ek. Wat wil u doen met my vandag? Ek verwelkom u. Kom in gees van God. Jy sien, dit is wat ek om 'n mandaat gee in my lewe. En hy is, soos ek sê, boots and all, onmiddellik is hy daar. En dan begin ek bewus raak van sekere dinge. So wat maak hy? Hy skaaf my, hy bring my dinge wat nie lekker is nie, hy werk aan my meer, hy werk aan die vrugte wat nie goed is nie. Taxi maniere. Ja, want wat sê die, as die bruidegom kom soek hy nie gawes nie. So baie van die kerk hardloop agter gawes aan vandag. Dit is goed, want die gawes behoort aan die Heilige Gees. Maar Christus gaan nie kom gawes soek nie. Hy gaan nie kyk hoeveel keer ek en jy geprofeteer nie. Hoeveel keer het ons vir mense gered nie. Hoeveel, hy gaan nie, hy gaan kyk, wat se vrugte het ek en jy vir hom voortgebring? Langmoedigheid, liefde, vrede, vriendelikheid, goedheid, guns. So, dit is wat hy ons gaan kom soek.
is... En het jy geleer om lief te hê? Net so. En dis die belangrikste van allemaal. Want as ek Godse karakter kan naboots, of sê, as ek sê, altyd ek praat van een DNA, as ek vaderse DNA het, sal liefde die heel eerste ding is, gaan ek val elke dag 20.000 keer. Maar daar is hy getrou en regverdig om vir my te sê, staan op, jy is myne. Jy sê, ek dink die kerk op die stadium vergeet ons identiteit. Ons wil nog by die kruis sit, as ek mag praat daaroor. Ons wil nog by die kruis sit, as ek net by die voete van Jesus kan sit. My vraag is, gee my, en ek daag altyd die kerk uit, gee my een skrif in die Nuwe Testament asseblief, waar die Bybel sê, kom sit by die voete van Jesus. Daar is nie een nie. Dis een mensgemaakte ding. Hoorie, as ek net op sy skoot kan sit, dit klink vir my so heilig, sit net in die skoot van Jesus, en vat het jou handjie so in sy gezicht, en kyk toch net in sy oor in. Dit klink so heilig. Die woord van die Here sê, hy sê in Romeine 8, ons moet eindelijk die hele Romeine 8 lees, want hy sê hulle wat in die gees wandel, vers 14, word seens van God genoem. Nou die Romeinse kultuur daai tyd, seenskap, die seens is die enigste persoon wat kon geërf het van die vader. Dogters het geërf van baie rarely, het hulle geërf. Maar die seens het geërf. Dus hoe kom hy ons seens noem? Dan sê hy, erfgename vir die vader, mere erfgename saam met Christus Jesus. En so as ek erfgename, beteken dat, as jy in Kolossense gaan lees, dan sê hy sê, ek het gesterf saam met Christus, hy sê, ek het saam met hom aan die kruis genaal. So al my issues, my vleeslike begeerte, my sonde, my vloeke, is eintlik aan die kruis het vasgenaal. Hy sê, nou het ek gegaan en ek het gesterf saam met hom, maar God het hom saam met my opgewek. Hy sê, nou verstaan ek my identiteit. So ek is saam met hom opgewek, en dan sê, en hy het my laat sit in hemelse plekke in Christus Jesus, nie aan sy voete nie, in Christus Jesus. So ek is, dis my plek van autoriteit, dis my plek van gesag. Nou vertel bykie van my, jy het al baie jare terug, het jy jou autoriteitspositie ingeneem. Vertel van bykie van die wonderwerke wat jylle al gedoen het. Noem so 5, so 5. Ek dink jy 380, maar noem net my so 5. Want ons het so 5 minuut te oor. Amanda, ek gaan probeer druk, want as ek begin praat oor die Here en wat hy gedoen het, dan kan ek vir 3 weke bezig hou. So ek gaan probeer. As ek net kan begin by myself, ek het goeie ouders gehad, ek het nie slechte ouders gehad, my opa het die volle evangelie kerk in Kuruman begin, na 40 dae vast, toe het hy verkeerd gebreek, toe sterf hy. My pa was 10 dae oud gewees. My pa die volle evangelie kerk in Kreesdorp Oos begin, hy het my maat probleme gekry, hy is uit mekaar uit, daar het hy nog gepreek, as jy sky gaan hel toe, so ek het nooit geweet wie die vader is, ek het altyd maar die Jesus, dat ek die vrouwde moet omgaat, ek het nie die vrouwde met die Heilige Gees gehad nie, ek was wel gevol met die Heilige Gees, maar ek het nie vrouwde gehad nie, ek het altyd die ding gesê, as jy drink gaan hel, as jy rook gaan hel, as jy die gaan, so ek het vir die Here gesê, ek sal nooit hierdie God, kan ek nooit bevredig nie. En ek kan onthou, ek het die Here gedien, en ek het ontmoet met die Here in 76 gehad, en krachtig ontmoet met die Here, so ek het geweet as roeping op my leven. En ek het die ene gesit, sit ek, en ek en my vrou was verloof, en met my, as ek koppe raas, met die keer, as ek breek die verloving, en ek gaan werk op die myn, en ek kan onthou, ek het een aand, een verskrikke dronk partijkie gehad, met myself, en net myself, en ek en myself. Volgende ochend, dus ek nou kop seer, en jy voel nie lekker nie, en ek het so wit en soort televisiekie gehad, en om Jimmy Swaggart kom op, en hy vraag die vraag, hy sê, hoe weet jy is gered? Nou, daai ding het my toegeval. En hy begin deel oor Johannes 3 vers 16. En ek val daar op my knie, en ek vas vir 14 dae. En dag 14 toe verskyn die Here aan my. Sê die Here vir my, dis jou vrou daai, toe stuur hy my terug na my vrou toe. En my weet, toe sê ek vir die Here, goed Here, een paar goeies, maar een van hulle was, as jy die saad van liefde plant, as jy die saadjie op die boom, maak hom groot. En jy weet, Amanda, my vrou het 4 broers gehad, van dit oorrede, maar hulle allemaal op myne gewerk, hulle is nie makkelike manne gewees nie. So toe moes ek daar gaan, en ek het al gebel, sy was opgewonnen om my te sien, maar haar familie was nie opgewonnen om my te sien. Jy weet so, hoe die Here die ding toe bewerkstellig het, en my guns gegee het, by haar familie. Ons is nou amper 37 jaar getrouwd.
As ek jou kan vertel, my dogtertjie het 4 meter op haar kop geval toe sy 18 maande oud was. Haar hele skedel gekraak van die een kant en die ander kant. Hoe in die hospitaal wat ek met die Here begin praat het en stoei het en oor haar lewe en hoe ek sien hoe die Here stap vir stap vir stap my meisiekind genees het. Voor my, hoe ek sien, die dokter gesê, haar kop sal nooit aan mekaar groei nie, die skedel kan nie mekaar groei nie, sy is laas jaar getroud, volkome gesond, geen probleem nie, hoe die Here gesond gemaakt het, in Indië waar ons in 'n kruisheid staan, die reën kom, die Here sê, praat met die reën, ons die hele gemeente kom, ons praat met die reën, en die reën hang seker so 5 meter bokant ons stil, tot die diens klaar is, oor en oor en oor en oor, hoe ons net vir die Here kan dankie sê, vir die wonderwerke. Vertel van wat in Maleisië gebeur het. Indonesië. Indonesië is interessant. Indonesië sit ek een dag in die hotel. Daar mense is honger vir die baie, Here. Baie. Jy weet, ons bedien tussen 3 en 5 dienste 'n dag in Indonesië. En jy ding nie, jy gaan die bediening klaar kry, jy moet vir almal bid. En die Here sê vir my, gaan sien die mafia baas, die godfather van die mafia. Jy weet, daar is 270 miljoen mense in Indonesië. Dis eintlik nog meer moslim gebaseerde land, meer moslims. Ek sê vir die Here, ek weet nie baas, ek is nie onderwereldoenig nie. Waar gaan ek hom kry? Die Here sê, bel jou tolk. Ek sê, goed Here, nou bel ek my tolk, ek sê vir hom, Mr. Jack, nou praat ek met hom Engels, ek sê vir hom, ken jy die vader van die mafia? Hy sê, ja, ek het saam met hom gebly, meer as 10 jaar terug. Ek val aan probeer, ek sê, Here, jy weet ook, ja. Ek sê, goed, ek moet hom gaan sien, hy sê, meneer, jy verstaan nie reg nie. Hy sê, die ou is in beheer van die polisie, in beheer van die weermag. As jy hom wil sien, die offisiere maak 6 maande voor die tyd, afspraak. Maar as hier met jou gepraat het, dan dink 'n mens, jy dink nie menslik nie. Ek sê vir hom, ek het nie 6 maande tyd nie, ek het 2 weke tyd. As daai ou sterf, is sy bloed op jou hande. Jy bel hom nou. Hy sê, okay, wat gaan jy doen? Hy bel my 0.5 uur terug toe, is hy vol trane. Hy sê, jy verstaan nie, hy sê, ek sukkel 10 jaar om die ou hande kry. Hy sê, ek bel hom, hy sê, 10 minuut later, toe praat ek met homself. Hy sê, ons kan hom Saterdag sien nou. Nou ja, die Saterdag toe ry ons daar aan en toe die mens, die ou wat ons drywer is, toe hy sien waar ons is, toe hardloop by die kar het, ons moes hom gaan vang buitekant, en gaan terug, want almal vrees hierdie persoon. En ons het ingegaan, wat vir my so mooi was, toe ons ingaan daar, het ek gesien die offisiere so 50 meter, wat al mekaar skouer en skouer het wag om hom te sien. En ek het die mooiste karre gesien, nou Amanda, ek het die probleem met mooi karre en mooi huise. Dis die probleem wat ek het. Ferraris en Aston Martins en ek het gesê, Here, enig in die hemel, moet u vir my maar 'n klonkarre gee. Al ry jy ou hulle nie, weet, want mooi is net vir my mooi. En ek gaan toe en ek sit toe en ek hoor hy sy vrou is besig bo en ek sien al die foto's met die leiers van die wêreld wat hy toe saam mee is. En ek sê vir hom, gaan roep hom, ek sal vinnig praat. Ek sê, gaan roep hom. Hy sê, nee. En hulle bring toe sy sekretaris in. En sy sekretaris, ek sê vir hom, hoorie, sê, gevraag of hom met jy een vrou? Hy sê, ja. Ek sê, 4-jarige dogtertjie? Hy sê, ja. Ervaar ek die Here is daar, sê ek, jou vrou en jou dogtertjie is siek en jylle kan nie gesond kry nie. Ek sê, ek jou vertel, wys, hoe die Here gesond maak, sal jy Jesus aan die persoonlijke saligmaker? Hy sê, ja. As bid toe daar, ek bid vir sy vrou, hy bel sy vrou skree, ek hoor hoe skree sy oor die foon, sy sê, my kind is gesond, met die geskree, hy val, hy op sy aangesig, meneer Joris hart daar van boaf af onder toe, hy vir aankom, ek vergeet skoon van protokol sê, ek moet wag, dat hy inkom, en sulke ding, jy weet ons die presidentie, ek vergeet skoon daarvan, ek hart op voor en toe, gryp om in sy hand, ek sê vir hom, I'm Pastor Maurice Higgins from South Africa, sit down, I've got a word of God for you. Ek gee hom die woord wat hom gegeet, hy begin hy as 'n kind, lei my aand op, lei my na die Here toe, en daai ou is vandag 'n protikus in Indonesië. Geweldige guns. So die Here stuur 'n onbekende Suid-Afrikaanse seentjie van Afrika af, om een van die groot leiers in Indonesië na die Here toe te lei. Nou daar gaan nou nog 'n groot, baie interessante ding gebeur, Gary en Galilee. Ja. Van Guest Ministries, is dit Guest Ministries? Dis reg, ja. Hulle kom nou Suid-Afrika toe, jy mag dit nie mis nie. Ja. En jy is die leier wat nou 'n klomp kerke gaan doen, jy gaan hulle so deur die land vat, ja, waar hulle nou plekke gaan kuier. Ja. Wil jy nie vir ons iemand sy nommer gee, of jy sekretaresse, of iemand dat hulle kan hoor, waar gaan Gary en Galilee praat nie? Ja. Ons sal wel met Wiekus een dag net 'n onderhoud met Galilee hee. Ja. Sy het baie lang terug met ons gepraat,
nog bij een vorige maatschappij. En toe, ek het nou vir Wiekies gevra, onthou jylle, sy hy kan toe iets onthou. Maar Gary en Galilee is amazing. Ja. Baie goede profete ook van hier. Geweldig. En sy is baie sterk profeties. En wanneer of jy iets sê, jy weet dit gaan gebeur. Jy weet die Here praat met jou, sy is soos een leeuw, sy bolder soos een leeuw. Absoluut, so sy kom nou van Amerika af. Dis reg. En hulle gaan nou vir die hele maand in Suid-Afrika. Twee maanden. Van wanneer tot wanneer is hulle in Suid-Afrika? Van juni tot einde augustus. Wonderlik. Ja, ons het nog nie die Kaap geboek nie, hulle is nog augustus nog redelijk oop, as daar gemeente is wat graag wil boek, moet hulle vir my een e-post stuur, tvwaloym@gmail.com. Spel die naam? tvwaloym@gmail.com. Kan hulle my e-post stuur, ek sal vir hulle onmiddellik die kontaknommers en alles gee, dan kan hulle daar kontak maak met hulle, en hulle kan hulle boek vir die dienste. En vir die wat nie e-post het nie, wat is die nommer? 071-567-2102, dit is my persoonlijke nommer. Pastoor Maurice, ek dink dit gaan iets wees wat Suid-Afrika nogal gaan tref. Is verseker. Hierdie Gary en Galilee, want ek weet hoe hulle een paar jaar terug was, 2012 was hulle laas hier. Ja. Toe was dit amazing. Daar massa mense opgedaag. Verseker. Nog een laaste getuienis, ons het regtig net 30 sekondes. Geef my een laaste getuienis wat jy nooit sal vergeet nie. Wie wat ek dink, as ek dit mag omswaai, ek dink Suid-Afrika staan voor die grootste herlewing wat ons nog ooit in ons lewe gesien het. Daar kom een vloed van kracht, een vloed van genesings, een vloed van herstel in huwelike, in kinders, wat ons leven nog nooit gesien het nie. En ek wil vir die luisteraar sê, verseker, ek wil dit sê, dat die Here gaan mense vang met liefde, hierdie gaan een liefdeserleving wees, dit gaan begin liefde, en dan omsit in die dynamika van kracht, soos ons nog nooit gesien het nie. Die Bijbel sê, hy sê in die laaste dag, hy sê, sal daar duisternis wees. Hy sê, dense darkness will cover the earth. Hy sê, but my light. Wow. But my light. But. Ja, ek hou van but. Dit. Ach, wonderlik. Ja. Pastoor Maurice Higgins, baie dankie. Baie dankie. En mag julle toer suksesvol wees met Gary en Galilee. Waardeer. En ons kan nie wacht om te sien waar gaan hulle optree, so dat ons kan gaan luister nie. Baie dankie, ek waardeer, Amanda. Be blessed, dankie. Dankie. Tot en met volgende keer, tot ziens.